kan julle glo dat so 3 jaar voor die Franse revolusie, wat in 1789 was, was daar een dokter Parmentier geweest en hy het vir die Franse gesê, hierdie goed waarvoor julle so bang is en wat julle sê giftig is, sogenaamde aardappels. Mens kan nie goed eet. En hy het hulle toe geleer in die paleis van Versailles en is bietjie meer as 200 jaar geleer, want die aardappel kom van Suid-Amerika af. So kan jy geloof, ons het 200 jaar plus gelede nie aardappels geëet nie, kan jy jou 'n dis sonder aardappels voorstel? Nou, hier is nou een lekker dis, dis een wonderbaarlike dis. Die Engelse noem hom fan potatoes, maar ek noem hom sommer concertina aardappels. Nou, ek het hulle so bietjie sag gekook, en die geheim is om hom even sag te hê, en die groot geheim is om 'n lepel te gebruik. Dan sit jy die aardappel in die lepel, en dan sny jy hom. Die rede hoekom jy met 'n lepel sit, is jy wil hom nie dwars deursny nie. En sonder die lepel gee ek jou 'n brief, jy gaan hom dwars deursny en jy wil dit nie hê nie. So daar is die eerste ene. En ek gaan een klein bietjie olie gryp hierso. En ek gaan dit in my pan sit daar. En aardappel kom nou daar in. Laat ek gou die ander een ook sny. Sien, in die lepel. Want hy randjie keer dat hy nie dwars deur gesny word nie. Lekker soos dit. En die lekker ding is natuurlijk, mens hoef nie hierdie aardappels te skil nie, want het is deel van die genot lê in die skilletjie in, want hy gaan gebak word, en dit is waar die waaier gedeelte in kom. Ons maak hom so effens oop, as hy, en daai een is so effens oop, dus mooi kan sien die rede om ons hom effens oop maak, en allemaal is, hierdie ou bakkie weet ek hier, dit is gesmelte botter. Moet nie met my kom kla oor kalorieën nie, jy moet lekker baie botter gebruik, so gaan smaak die botter. Na die botter, kom ons sit om bykie nader, dat ek makkelijker kan werk. Knip ons my so klein bykie petersilie. Dit is seker een van die vriendelikste kruie in die wereld. Weet nie of daar iemand is wat nie petersilie gebruik nie. Maar die staat is ook soke wonderlike kruie, soos arugula, roket, allerhande snaakse dinge. Nou wat ek om speciaal mee wil maak, is biltong. Die biltong is min of meer fijn gekerf, gee hom net so extra kerfie, en nou strooi ons biltong oor. En tussen in die aardappel saam met die botter, lekker baie biltong. En dan lekker story die hoor. Nou is hy lekker fijn biltong, en dan net amper om die ding af te room, klaar te maak, sit as 'n bietjie room, net so 'n titselkie room, en dis suurroom, dis nie gewone room, want die suurroom gaan baie lekker saam met die biltong. En dan vir oulaas, 'n bietjie wit cheddar kaas. Daar is hy. En daar is hy. En hy gaan oond toe 180 grade tot die kaas so lekker borrel en bruin raak. Ek dink ons concertina aardappel speel nou boeremuziek, soos ou Olie van Doen altyd gesê het. Kerels, kyk so. Is dit nou nie mooi nie?